Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hallo, ek is meteoroloog Anet Botha en dit is vir my groot eer om vir julle die midweek weer te bring. Dit is nou die weertoestande oor Suid-Afrika vir die volgende 3 dae, gebring deur Laveld Agrochem. Nou, daar's lekker baie wat aangaan in die weer, want nog 'n front het Dinsdag die Wes-Kaap getref en dan agterom het ons hierdie hoogdrukstelsel wat 'n yskoue lugmassa gaan versprei oor Suid-Afrika, so ons verwag 'n skerp daal in temperature. Dinsdag aand agter daai front gaan nog ligte reën val hier in dele van die Wes- en die Suid-Kaap, met ewige storms wat Dinsdag aand beweeg hier oor dele van die Hoëveld en die Bosveld, waar die weerdiens waarsku teen haal asook swaar reën. En dan teen Woensdag gaan daai aanlandige vloei agter die front koeler weer inbring vir die Suid- en die Oos-Kaap, asook reënbuie en koeler weer vir KwaZulu-Natal. En ons kan ook sien later gaan swaar reënbuie versprei daar allangs die oostelike plateaurand tot in dele van die Laagveld, waar die weerdiens 'n vlak 4 waarskuwing uitgereik het vir moontlikheid van oorstroming, so asseblief wees maar net versigtig. Teen Donderdag het ons daai hoogdrukstelsel wat 'n koue weer met heelwat wolke en reënbuie gaan meebring vir die noordooste. Dit sal versprei so ver in noord soos die Noord-Kaap, waar donderbuie kan ook opsteek, asook in dele van Noordwes. Teen Vrydag gaan daai koue weer hier versprei oor dele van Noordwes, die Vrystaat. Dit sal ook beweeg oor die Noord-Kaap en dan later gaan donderbuie opsteek hier in dele van die Karoo. Nou, ons windvoorspelling wys 'n Dinsdag aand agter daai koue front gaan 'n fris tot sterk aanlandige weste tot suidweste wind waai hier allangs die suidkus en hy gaan deur die loop van Dinsdag versprei allangs die kus van die Oos-Kaap en later die kus van KwaZulu-Natal. Dit gaan ook teen Dinsdagmiddag so 'n bietjie winderig raak in dele van die Noord-Kaap met 'n fris aanlandige suidewind wat sal waai teen tye allangs die Weskus. Donderdag het ons daai hoogdrukstelsel wat hierdie yskoue lug gaan inbring vir die noordooste. Die wind gaan ysig waai en fris tot matig teen tye in Noordwes. Dit sluit in asook Limpopo, veral daar in die Laagveld, en die wind gaan ook optel in Gauteng en die Vrystaat. Teen Donderdag aand en Vrydag gaan die koue weer en die yskoue wind versprei en hy gaan matig tot fris waai teen tye hier in die Noord-Kaap asook dele van die Karoo en dit sluit in die sentrale gebiede van die Wes- en die Oos-Kaap met 'n noordooste wind wat optel allangs die Ooskus. Ook 'n yskou begin aan jou Woensdagoggend vir die areas hier in die donkerblou skakering met net 2 die oggend in Sutherland, 6 in Gariepdam en 4 in Elliot. En dan net 14 die oggend in Johannesburg en teen die middag kan ons sien 'n koeler weer gaan versprei hier in die blou skakering oor dele van die Karoo, die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. 17 die middag in Pietermaritzburg. Maksimum temperature so rondom 20 vir die weste asook die Hoëveld en hoë 20s vir die Laagveld. Dit is Donderdagoggend weer yskoud hier in die Karoo met ligte ryp hier en daar moontlik en die kookvat daal tot 1 graad in Sutherland. Teen die middag kan ons sien dit gaan heel wat warmer raak in Gauteng nie, na 'n minimum van so 12 tot 13 gaan die maksimum net styg tot 15 grade. Ons kan sien daai kou weer versprei daar oor die noordooste met 'n ysige 10 die middag in Ermelo en ook net so rondom 15 vir dele van Bombela. Ons kan sien Vrydag gaan die koue weer ook beweeg hier oor Noordwes, die Vrystaat, hier in die blou skakering oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika, 'n koue 15 in Bloemfontein en is nog so 'n paar grade kouer in Gauteng met net 13 in Johannesburg, 'n koue 12 in Ermelo, maar nou die teenoorgestelde in die weste waar ons kan sien bergwindtoestande gaan seker maak dis nou lekker warm met 34 in Vredendal en 'n baie lieflike 28 in Kaapstad. Wel, dis al van my af. Asseblief laat weet ons wat julle dink van die nuwe weerformaat in die kommentaar is afdeling en sê net dankie vir Laveld Agrochem.